is so mooi. Ek sal graag vir jou wil weet, Floris, hoekom besluit Suid-Afrikaanse boere om bietjie te gaan kyk hoe dit oor die waters is? Hoekom? Ek dink maar dis vir 'n beter toekoms vir jou en jou familie. En dis 'n uitdaging. Dit is jy wil graag sien hoe dinge aan daai kant werk en ek dink jy leer baie aan daai kant wat jy goed kan toepas aan hierdie kant. Die Amerikaners is 'n bietjie, ek wil sê, narrow-minded set. Hulle hou nie van jy moet hierdie goed kom leer van hierdie kant vir hulle nie. So ons leer maar hoe hulle ding doen en jy stick daarby, want ja, hulle is nie baie vatbaar vir ons boere maniere van doen nie. So omdat hulle op 'n groter skaal ook boer as wat ons boer aan hierdie kant. So ja, jy val maar daar by hulle in en ek dink net ja, dit gaan maar oor jy wil 'n beter toekoms vir jou. En soos ek nou die dag gesê het of net nou gesê het, die rand dollar. Ja. Jy kan dit anders sê, ek verstaan.